Om die Bybel te verstaan, moet ons eers die wortel van Dawid wat 'n tweede keer na hierdie aarde toe gekom het, ontvang en by hom leer. In die Evangelie van Johannes hoofstuk 6 het Jesus duidelik geleer: niemand kan na my toe kom as hy nie deur God geleer word nie. Dit is geskryf in die boek Micha hoofstuk 4, in die laaste dae, wat sou God vir alle mense doen? Dit sê, hy sal ons sy weë leer. Ons moet hierdie leringe by hom leer. Ons kan nie die koninkryk van die hemel binnegaan deur 'n pastoor nie, ook nie deur 'n dokter in teologie nie. God is die enigste een wat ons kan lei en daarheen kan bring. Ons hoef nie ander maniere te soek nie. Ons hoef net die wederkoms Christus, ons Messias, te ontvang wat weer na hierdie aarde sal kom en ons slegs met sy woorde sal lei. In Openbaring hoofstuk 3, vers 12 staan daar geskrywe: wie oorwin, sal ek 'n pilaar in die tempel van my God maak, en hy sal nooit weer daar uitgaan nie. Verder sal ek ook die naam van my God daarop grafeer, en die naam van die stad van my God, dit is die nuwe Jerusalem, wat van my God uit die hemel neerdal, en ook my nuwe naam. Verwys ek nie hier na Jesus wanneer ons Openbaring hoofstuk 1, vers 1 lees nie. Dit sê Jesus se nuwe naam sal op hom geskryf word. Ons moet hom dus ontvang wat 'n tweede keer na hierdie aarde sal verskyn met 'n nuwe naam. Maar daar is so baie mense in die wêreld wat beweer dat hulle die wederkoms Christus is. Hoe kan ons hom herken? Dink jy nie daar is 'n manier vir ons om hom te herken nie? In die Amerikaanse samelewing het elke individu 'n identiteitskaart. Ons wys ook ons identiteitskaart om ons identiteit te bevestig. Selfs om vanaf Seil na hierdie eiland te gaan, kan jy nie op 'n vliegtuig klim, tensy jou identifikasie bevestig is nie. Op dieselfde manier, dink jy nie daar moet 'n sekere identifikasie wees vir die wortel van Dawid, wat 'n tweede keer na hierdie aarde gekom het nie. Kom ons kyk na Jesaja hoofstuk 55, vers 3. Maak julle ore oop en kom na my toe, luister sodat julle kan leef. Ek wil met julle 'n ewige verbond sluit, getrou aan die bestendige liefde vir Dawid. Hier sê dit dat 'n ewige verbond aan Dawid beloof word. Laat ons dan sien wat die ewige verbond is, deur Hebreërs 13. Hoofstuk 13 vers 20 sê: en mag die God van vrede, wat die groot herder van die skape, ons Here Jesus, uit die dood uitgelei het, deur die bloed van die ewige verbond. Waar en wanneer het Jesus oor die bloed van die ewige verbond geleer? Lukas hoofstuk 22, vers 7 sê: gaan berei vir ons die Pasga voor, sodat ons dit kan eet. Jesus stuur toe vir Petrus en Johannes met die woorde: gaan berei vir ons die Pasga voor, sodat ons dit kan eet. Vers 19. En hy het brood geneem, en nadat hy die seëngebed uitgespreek het, breek hy dit en gee dit vir hulle en sê: dit is my liggaam wat vir julle gegee word. Doen dit om my in herinnering te bring. So ook met die beker na die ete met die woorde: die pasgawyn was binne in die beker, hierdie beker, wat ter wille van julle uitgegiet word. Die pasgawyn was binne in die beker, is die nuwe verbond deur my bloed. Ons kan bevestig dat die ewige verbond uit Hebreërs hoofstuk 13. Vers 20 en die verbond wat aan Dawid beloof is in Jesaja 55 na die nuwe verbond verwys. Baie dankie.